5. Welkom terug in die dorp. Dankie. Jy het nou so vinnig van die lig af gesê net die pace is vir jou anders. Ja, die energie is vir my 'n bietjie anders. Wat die bo? Ja. As jy ja, nou, ja. as jy nou praat van energie, het ons te min energie, het ons te veel energie, want onthou, jy bly nou in die Kaap. Alles daar Oh, is jy is mos so op die wynlande se grense. Nie meer nie. Hoe het jy getrek? Ja, nou? ons het huis gekoop. Waar? Weet jy waar is Lovers Lane, Platte Kloof? O ja. Ja. So ja, daar. Daar. Oh, nice. Vir die lovers nou. Yes, vir die lovers, Ja. jy weet ons nou verloof, so ons moet nou mos Hectic. nou, jy weet. Maar praat gou met ons oor die pace. Is dit stadiger? Is dit wat? Nee, kan ek vir jou sê, mense in die Kaap ry nie bo 100 nie. Oh. Nooit nie. Ja. Nie eens op die highway nie. Ek verstaan dit glad nie. Mense is regtig baie. Frustreer dit jou? Dit frustreer my verskriklik. Maar dit is ook vir my half lekker, want niemand ry agter my en soos kom, kom, kom. So ek voel nie so gejaag soos Jy wat sê ek vir almal gewoonlik. kom, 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 kom. Ja, ek sê gewoonlik nou vir die mense kom, kom, kom. Nee, maar nee, ek weet nie, dit is net, ek weet nie, die energie voel vir my so verskriklik anders hierson nou. Raak jy moeg? Nee, ek sou nie so, ek was gister in Menlyn vir die eerste keer in 2 jaar en ek weet nie, ek het daar ingestap, toe sê ek so, ek weet nie, ek dink is nou maar die Kaapse lig wat my beïnvloed het. Sien, ons gewone pleb mense wat hier in Gauteng bly, ons moet nog na malls toe gaan as ons goed soek. Julle daar in die Kaap koop ons net aanlyn. O, regtig? Is Ja. dit wat hulle doen? Dis Oh, wat ek het nie die memo gekry nie, ek moet dit begin doen. Okay, maar dis wat jy moet doen, want jy kan Hoekom? letterlik alles aanlyn koop. Nee, maar jy wil nie. Jy wil die goed sien en voel en vat. Is jy ook so 'n mens? En ek is so in die 50-50. O, Ja, okay. hang af van my mood die dag. Okay. Ja. Ja. So bietjie gemak gemeng met jy weet, die gewone. Convenience. Ja, exactly. Hoor hier, so ons gaan nou 'n bietjie met Tasha gesels. Sy is natuurlik hier om te gesels oor 'n splinter nuwe enkelsnit. Ons kan nie wag vir dit nie, maar Usher en Pitbull, DJ's guarding us. The DJ's guarding us falling in love again. Groot FM 90.5. No idea. No idea what's going on. Dis is Lana wat gisteraand vir my sê, "Mamma, dis trane van happyte." Van happyte. Tears of happyte. Oh, dis bloody cute. Hoor hierso, nou die laaste keer wat jy hier by ons was, Tash. Was jy nog nie verloof nie? Ja. Ja. So baie geluk. Baie dankie. Okay. Ons baie ouens wat huil reg oor die dorp. Ah, okay. En toe was jy ook hierso, want jou ander enkelsnit, Hou my aan 'n lyntjie, het gedrop, né? Nee? Yes, ja. En dit was, kom ek sê vir jou, massive fan. Vra vir Nina. Ek sing baie saam, ja. Ah, dis so cool om te hoor, ek so bly. Baie cute. Regtig. Dankie julle. En ons love daai song. Ons love daai song, maar jy het ook 'n nuwe enkelsnit wat jy nou vandag vir ons meer oor gaan vertel en al daai tipe goeders, maar die laaste keer wat ons jou hier gehad het, jy weet, toe was ons so impressed met jou en hoe oulik jy was en ons het so lekker met jou gechat oor die wynlande en Nini was in vervoering, want sy wil ook Kaap toe en al sulke goed, en julle het gebond en ons het gebond en dit was net lekker. Waarby wil jy uitkom? Ek wil nou net sê ons was so happy om te hoor jy's terug dat ons wou net gehad het jy moes net vir ons ietsie akoesties bietjie doen, jy weet, net soos strip it down, kom ons hoor, het sy dit nog of, jy weet, het sy dit gelos in die Kaap? Dis eintlik waarop dit neerkom. Julle, ek eerlikwaar, ek voel maybe het ek dit vergeet in die Kaap. Ons dink nie so nie. Maar ek sal maar my bes te probeer so flippend vroeg in die oggend op 'n wintersoggend met die koue vingers en warm. Jy kan bly wees, Niks dis nie so anders nie. koud hier soos in die Kaap nie. Julle, dit is maar dis anders, hè. Dit is 'n ander tipe koue. Ja, hy sny deur jou been. Ja. En hy's natter. Nee, die Kaap Die is Kaap is natter. nat. Ja, is nat. Hierdie sny deur jou bene. En die Kaapse wind is vrek koud, want daai see, obviously die see is mos koud daar. So die wyntjie wat jou so vang. As jy jou neusietjie so tref. Daai briesie. Dis verskriklik. Het gaan moeiliker wees om daar te sing as hier. So jy gaan nou ietsie vir ons sing. Wat het jy vir ons gebring? Ek het 'n bietjie in my nostalgiese tassie gaan grou. En toe het ek maar, ek weet nie, hierdie liedjie is vir my so mooi en ek dink nou met Droomland, dis nou maar iets wat jou bietjie forceer om te dink en te voel en ek weet baie mense vermy dit, maar ek gaan nou maar julle bietjie Vandag hoe kan ek laat dink sê, en voel. Forceer om te dink en voel. So hierdie liedjie is Die Here weet van FL. En ek was so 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 groot fan toe ek, as ek nou so kan sê, toe ek klein was, en dis as gevolg van my ouer sussie. Sy is 6 jaar ouer as ek. So sy was in die hoërskool, ek was 'n tjokkertjie en sy het FL Straatlig, Fokof Polisiekar. Sy het al hierdie amazing bands geluister en te danke aan haar ken ek hulle. En so hierdie een liedjie is soos die een van die min, wel nie een van die min nie, een van die baie liedjies wat by my gebly het al my hele lewe lank. En ek weet nie, hy het net na my toe gespring vanmôre. Snaaks hierdie song, nê, op hierdie album. Hugo was die drummer. Ken jy vir Hugo? Ek ken nie vir ek Hy ken bly hom in die persoonlik Kaap, super talented muso. Maar dis actually nie Fritz wat die lead singer is wat hierdie song gesing het nie. Hugo het hom geskryf en gesing, maar die band is almal daarop. No way. En toevallig op hierdie album was dit my drum cymbals wat hulle gebruik het om dit op te neem, want Hugo se cymbals was uit hulle kar uitgesteel by 'n gig. Nee, jy lieg. Maar weer, daar het jy nou 'n interessante feit. Maar kyk nou hoe werk dinge uit. Sien jy? It was meant to be. Ja, dit is altyd soos as dinge net na jou toe kom en jy Hugo wonder hoekom. Brandt, super talented muso. Yes, ek ken haar naam so goed. Ek ken haar naam so Okay, goed. maar doen vir ons jou version, asseblief. Ah, okay. No pressure. No pressure. Nou moet ek vir Chris Brown draai volg met DJ en Falling in Love Again. Okay, alright. Let's go. Verskoon my vir wat ek sê, maar vir nog meer wat ek wens, vir nog meer wat ek wens. En my woorde is min, maar ek dink jy kry die punt. Ek dink ons praat te veel, maar sê te min. Maar daar's iets in jou oë wat my rustig maak, en ek dink is tyd dat ek rustig raak. Maar daar's iets in jou oë wat my rustig maak, en die Here weet, ek dink dis tyd, ek dink dis tyd. Want ek sal jou aan die ander kant van jou gedagtes kom uithaal. Dis hier waar mense dinge vergaan, aan die ander kant van jou gedagtes kom uithaal. Verskoon my vir wat ek sê, maar vir nog meer waar ek lê, vir nog meer waar ek lê. My woorde is min, maar ek dink jy kry die punt. Ek dink ons praat te veel. Oh, ek dink ons praat te veel. Maar daar's iets in jou oë wat my rustig maak, en ek dink is tyd dat ek hier rustig raak. Want daar's iets in jou oë wat my rustig maak, en die Here weet, ek dink dis tyd. Want ek sal jou aan die ander kant van jou gedagtes kom uithaal. Dis hier waar mense dinge vergaan, aan die ander kant van jou gedagtes kom uithaal. Dames en here, Tasha met haar weergawe van 'n FL liedjie, 'n baie mooi FL liedjie, die Here weet. Definitief nie in die Kaap gelos nie, hoor. Ek is so bly jy dink so. Hoor hierso Tash nou, vertel ons 'n bietjie, jy's hierso om bietjie te kom gesels oor 'n nuwe enkelsnit, nê, nee, genaamd Droomland. Yes. So, what even is Droomland? So Droomland is die plek waartoe jy ontsnap wanneer die realiteit van die lewe te bietjie te hard raak. En die ding is van Droomland is, ek sing in die liedjie, mis jy my ook en of kyk ek na spooke wat maskers van ons dra, en ek sê, bid jy nog ook en vra jy vir 'n antwoord en is die antwoord ja. En die vraag op daai antwoord is, sê ek altyd, is vir enigiemand wat luister om te interpreteer, want die liedjie is so geskryf dat ek wou gehad het dat jy dit kan op enige manier toepas. Even jou ou self. Verstaan, as jy jou ou self mis of as jy iemand mis wat jy verloor het en of aan die dood of aan, verstaan, of net nie meer in jou Dinge lewe wat is gebeur nie. het, Dinge ja. wat gebeur het. En ja, hierdie liedjie is my so persoonlik, want ek het al deur so al daai goed gegaan. En ek dink ek luister na daai liedjie en ek luister na hom in al daai maniere wat ek nou gesê het en dit is vir my so persoonlike liedjie. Dit is eintlik vir my baie keer moeilik om daaroor te praat Is dit? want in 'n ander onderhoud nou het ek amper begin huil en ek sê ek so, ek gaan nie, ek gaan nie, ek gaan nie. So ek gaan nie nou nie, ek is oor dit. Maar dit is vir my 'n dis vir my 'n song wat jou net kan bietjie uittrek. Verstaan jy? Ek wil hê jy moet jou oë kan toemaak, na die song luister en jy moet voel of jy net vlieg. Want in Droomland is dit mos waar dinge moontlik is. Jy kan net vlieg, jy kan net enigiets doen en dis hoekom ek sê, kry ek jou in Droomland vanaand, en dit is waar jy mense nog kan sien wat jy nie meer nou kan sien nie. En ek gaan kuier baie baie vir my ouma wat nie meer by ons is nie. Ek gaan kuier baie vir haar in Droomland en ek sien baie mense daar wat ek nie meer in my lewe het nie en is lekker om hulle nou en dan te sien en te sê, "Hey, hoe gaan dit nog met jou?" En as ek wakker word, dan sê ek soos, "Okay, cool, ek het ingecheck," verstaan. En hierdie liedjie is dis my ja, dis my so persoonlike song en ek het nogal 'n rukkie gevat om te besluit of ek hom wil uitbring of nie, want ek het hom al 2 en 'n half, 3 jaar terug amper geskryf en dit was so persoonlik en was so rou dat ek was net soos, ag joh, ek weet nie of is ek reg vir die mense om hierdie te hoor nie. En toe het ek net besluit, weet jy, as ek nie 'n stuk van myself daar buite gaan sit nie en die kans vat om mense die kans te gee om my te leer ken nie, dan gaan ek nooit weet nie. En soos ek sê, dis een van daai dinge wat ons praat nie genoeg oor dit nie. Verstaan? Ek dink ons almal gaan deur dieselfde dinge in die lewe. Ons almal gaan deur dieselfde goed en ek wil net hê almal moet weet, soos, jy's regtig, jy's nooit alleen nie. Jy weet, ons almal doen dieselfde goed, ons almal se stories verskil net. Maar ek meen, ek voel wat jy voel en jy voel wat ek voel nou, even op hierdie oomblik, verstaan? En dis beautiful en dit is vir my so en dis wat musiek vir my ook so spesiaal maak, is dit is 'n band wat ons almal so saambring en wat ons almal herinner dat, jy weet, niemand van ons is eintlik alleen nie. Ons almal is hier gesit vir mekaar en ons almal is dis ons verantwoordelikheid om daar te wees vir mekaar, want lewe is nie maklik nie. Jy weet, dis nie altyd lekker nie en maar is okay en dis hoekom ek sê, soos daai is die antwoord ja is altyd vir my, hang af wat die vraag is. Die vraag is dit okay, gaan dit okay wees? Gaan dit nie okay wees nie? Wat is die vraag en is dit ja? En ek kies om te glo dat gaan dit okay wees en ja, dit gaan. So dis baie dieper as net, ek meen, ek dink al my songs, ek skryf dit juis half so laat dit baie baie dieper op die vlakke gaan as wat jy net half dink, verstaan? Maar ek wil maar net, hierdie liedjie is rou, dankie. Hierdie liedjie is baie rou en ek wil maar net hê mense moet dit voel en net mense bietjie herinner dat dit is okay om te voel. Jy weet, dit is eintlik gesond. Jy moet net 'n bietjie incheck met jouself ook so elke nou en dan en okay, cool. Tussen al die Grappies en dinge in die lewe wat amazing is, maar tussen al daai dinge onthou ons nog steeds ons is mens en God het ons so gemaak dat, ek meen, ons is diep wesens. En is lekker om terug te kom na 'n plek toe waar ons kan weer voel ons is daar vir mekaar op 'n ander manier as net om 'n drink te gaan drink en grappies te vertel, verstaan. Ons kan saam huil ook. Ek meen, dis ook great. Maar ja, dis maar. Dankie. Dankie dat jy 'n deel van jouself deel wat so rou en eerlik is en ons wil dit nou nie aframmel nie. Nee, ons gaan. So ons gaan die liedjie speel na die nuus. Maar Tash, dankie dat jy kom incheck het en ja, ons sien so uit om hierdie liedjie te hoor vir die eerste keer hier op Groot FM 90.5 en geniet in die bos. Ek weet julle is op pad soontoe. Ja. So ja, veilig toer en jy's altyd welkom as jy hier bo is en jy kan my en Toepie se energie kom voel in studio. Ag, ek love. Jy hoor, kan ek vir julle sê, hierdie is my highlight van die trip. Oh, Dankie. ons waardeer dit. Tash, ons sien uit nou nog baie musiek van jou af. En is lekker om te sien die enkelsnitte loop nie net jy weet, saam met die birds nie, maar dat ons ook 'n bietjie meer van jou sien. En soos wat Thanks, Nini Here. sê, daai rou kant van jou. En soos wat sy gesê het, Droomland, it will be open for interpretation, want ons almal deel dieselfde emosies, maar ons gaan dit vir jou nou speel in sy totaliteit. Groot FM 90.5.